lieflike goeiemôre op hierdie koue herfsoggend. Ja, ons staar 'n koue front in die gesig en die hele land gaan hierdie koue front voel. As ek aan die koue dink, dan dink ek aan 'n warm kaggelvuur. Daar's niks so lekker as om voor 'n kaggelvuur te sit en die hitte te voel en die geluid van die hout wat brand. Dit is allemaal lekker en rustig. Daar is 'n paar verse oor vuurigheid in ons lewe wat ek graag vandag met jou wil deel. Net 3 verse oor vuurigheid in jou lewe. In die eerste plek waar jy nie moet winter beleef in jou lewe nie, is in jou gees. Want ons beleef baie koue dinge in hierdie lewe. Baie areas van ons lewe beleef ons winter, want daar is seisoene in die lewe. Maar in jou gees en in jou verhouding met die Here natuurlik, as ek praat van jou gees, daar moet jy nie winter beleef nie. Daar sê Romeine 12 vers 11, wees nie traag in die ywer nie. Wees vurig van gees. Wees vurig van gees, dien die Here. Ons het baie keer koue ervarings in ons lewe, emosies, omstandighede, goed wat met ons gebeur. Moenie toelaat dat daardie koue ervarings jou gees uitblus nie. Moet dit nie toelaat nie. Die woord sê ons moet nie die gees van die Here uitblus nie, moet ook nie toelaat dat dit jou uitblus nie. Laat jou gees hom vurig dien in hierdie tye. Maar nie net in jou verhouding met die Here nie, ook in jou verhouding met mekaar. Baie keer raak verhoudinge koud as gevolg van baie redes. Die woord leer vir ons in 1 Petrus 4 vers 8, maar bo alles moet julle mekaar vurig lief hê. Die liefde wat ons vir mekaar het, moet vurig bly. Dit moet ook nie koud word nie. Dit moet ook vurig gehou word, net soos wat my gees en my liefde vir God vurig is, moet dit ook so vir my mede mens wees. Want dit sal beteken dat die B-gedeelte van hierdie vers ook 'n werklikheid word, want die liefde sal 'n menigte sondes bedek. Sondes bedek. Nou hierdie vurige liefde wat ek vir my medemens het, hoe bedek dit hierdie sonde? Wel, Jakobus 5 vers 16 sê, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar. As ons mekaar vurig lief het, dan sal ons werklik berou en werklik teenoor mekaar bely en erken dat ons 'n fout gemaak het. En as dit gebeur, dan sê die woord sodat julle gesond kan word. Die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag. Die vurige gebed van 'n regverdige. Jou gebede moet vurig wees. Moet brandend wees. En hoe is dit brandend? As jy regverdig is. En hoe is jy regverdig? Wel, Jesus het ons vertel van die tollenaar wat sy sonde bely het in die tempel. En hy het regverdig huis toe gegaan. Om te erken en te bely as ons foute maak. Dit veroorsaak dat ons regverdig is in Christus Jesus, want hy maak ons regverdig. En dan het ons 'n vurige gebed. Hou hierdie dinge vurig in jou lewe, jou verhouding met die Here, jou verhouding met jou medemens, jou gebedslewe, hou dit vurig en brand dit. Moenie dat dit verkoud en 'n winterseisoen ingaan nie. Mag jy 'n wonderlike dag verder hê. Mag jy gebless wees in alles wat jy doen en ek groet jou in Jesus wonderlike naam. Totsiens.